Baie dankie. Kom ons staan gou-gou, dan gaan ons bietjie ons liedjies sing. Ons gaan weer 4 Afrikaanse liedjies sing en dan ons Engelse liedjie. Ek wil gou-gou weer vir julle iets wys. Ek weet ek het vir julle van dit al gewys, maar omdat ons nuwe maatjies het, wil ek weer vir julle wys. Van die Engelse liedjie gaan ek gou-gou vir julle verduidelik. Afrikaanse liedjies ken julle die betekenis, maar die Engelse liedjie, want julle gaan sien dit pas ook baie mooi by ons lesie. Nou wil ek gou vir julle wys in die Bybelse tyd. As ons vandag dink aan soldate, dit is hoe die prentjie vir ons gelyk het, hoe soldate in die Bybelse tyd was. Hierdie is nou spesifieke Romeinse soldaat, want in daai tyd was die Romeine die wêreldheersers en hulle het ook in Israel gebly. So in die Bybel lees ons ook dat Paulus leer ons om die wapenrusting aan te trek en hy het na so 'n soldaat gekyk, hy het ons die wapenrusting verduidelik het. Dis waar ons Engelse liedjie gaan. Nou die heel eerste ding wat hulle aansit is 'n gordel, wat ons in Engels noem 'n belt. En die gordel is die gordel van waarheid. Dit beteken alles wat ons praat, moet die waarheid wees. Alles wat ons doen, moet eerlik wees. Dit beteken ook om nie iets te vat wat nie aan ons behoort nie, want dit is om oneerlik te wees, nie, of om af te skryf, nie. Dan die volgende is ons borswapen. Sien julle, hy het ook 'n borswapen. Waarvoor is daai borswapen? Hoekom dink julle het die soldate so iets aangetrek? Joshua? Pyle wat afgeskiet word. Baie mooi. Hoor jy wat sê Joshua? Pyle wat afgeskiet word, want jou hart sit hier. En as daai pyl jou hart tref, is jy dood. Dan kan jy nie verder veg nie. So dis ook waar dit gaan. Die borswapen ook beskerm ons harte, want binne in ons harte is die woord van God, want hy sê ek kom skryf my woord op jou hart. So ons moet ons harte beskerm, nê. En dan trek ons skoene aan. sien julle, 'n soldaat kan nie op die slagveld gaan sonder skoene. Vandag het hulle sommer lekker sterk bootse, nê. Want jy kan nie gaan veg as daar dorings en klippe en allerlei goeters is wat in jou voete insteek nie, nê. En dan sê die Bybel, dis die evangelie. Dit beteken ons moet in die wêreld ingaan. Al waar jy by die skool is, moet jy die woord van God verkondig, moet jy dit leef. Nie net praat jy, maar leef. En waar jy voetjies neersit, kan ons eintlik grondgebied wen vir die Vader, want dis ook wat soldate doen. Kom daar in die eerste plek oorlog is, dit gaan oor grondgebied. En dan praat ons van die helm. Ek gaan die orde bietjie anders omdoen. Dan praat ons van die helm. Sien julle, sit daar iets op sy kop. Weereens, waar kan jy nog sterf? As jou brein seer kry, nee. Maar dit is met jou brein dink jy. So dit gaan ook wat dink ons. Dinge wat ons dink moet goeie dinge wees. Ons moet die woord oordink, nee. Sien jy dan hy swaard ook? Dis waarmee hy aanval, nee. Nou in ons liedjie wat ons laaste noem is hierdie ding is die skild. Joshua, kan jy nog vir my sê waarvoor is die skild? Waarvoor dra 'n soldaat 'n skild? Pyle wat afgeskiet word en mense wat hulle wil steek met swaard. Ja, het julle mooi gehoor, hy's heeltemal reg. Terwyl hulle veg, baie keer is daar ook van bo af iets gekom, het hulle die skilde voor hulle gehou, maar selfs ook van bo, dan lyk dit soms soos 'n itermago, wat nou so, dis om hulle te beskerm, wees as Joshua gesê, teen swaarde en ook teen pyle wat afgeskiet word. En dit is waar ons liedjie gaan ook, want ons gaan begin, dan gaan ons sê, resist the devil. Wat beteken dit? Beteken, baie keer sal jy 'n gedagte kry, dan is daai gedagte nie van die vaders van die duiwel, want die duiwel altyd hier ons met sonde doen, nie, om te sê, ek ken nie die antwoord nie, kom ons kyk, ga by die maatjie langs aan, dis oneerlik, sien jy, daar is hy gordel, maar saam te sê, wag 'n bietjie, ek het ook 'n helm, dink eers voordat jy doen, en wanneer ons besluit en ons sê, ek gaan dit nie doen nie, dan het ons die duiwel weerstaan, dat ons hom gesê, en dan sê die woord, en dan vlug hy weg van ons, want hy sien, hy gaan niks uitgerig kry. Ek dink hy is bang, ons gaan ons swaard dan uittrek, nie, hy weet, hy is moeilikheid om met pad gee, en dis wanneer ons dan gaan praat van die, julle gaan sien, ek wys 'n bel, dan wys ek 'n helmet, dan die voete, en dan kom ons op, en dan gaan julle sien, dan maak ons so, en wanneer ons dit doen, is dit juist daai skild, wat ons nou voor ons hou, teen die aanvalle van die duiwel. Okay, so ons gaan 4 Afrikaanse liedjies sing, en as ons lesie aanbied, gaan julle baie mooi hoor hoe pas die liedjies by ons lesies in. Kylie, ek gaan met jou raal, dat jy vir ons die musiek doen, so. Pas op kleine oogies wat jy sien, pas op kleine oogies wat jy sien, daar's 'n Vader in die hemel en hy sien jou op die aarde, so pas op kleine oogies wat jy sien, oortjies, pas op kleine oortjies wat jy hoor, pas op kleine oortjies wat jy hoor,
Daar's 'n Vader in die hemel en hy sien jou op die aarde, so pas op kleine oortjies wat jou hoor. Nou gaan dit moontjies wees. Pas op kleine moontjies wat jou sê. Pas op kleine moontjies wat jou sê. Daar's 'n Vader in die hemel en hy sien jou op die aarde, so pas op kleine moontjies wat jou sê. Nou sit voetjies. Pas op kleine voetjies waar jy gaan. Pas op kleine voetjies waar jy gaan. Daar's 'n Vader in die hemel en hy sien jou op die aarde, so pas op kleine voetjies waar jy gaan. So pas op kleine voetjies waar jy gaan. Mooi. Ons volgende liedjie is Keer jou tong. Ons gaan eers praat van kwaad praat. Kwaad praat is om stories te vertel, kinderstories, om lelik te gaan praat van iemand. Dan gaan jy hoor, dan soos keer jou tong van vuil praat. Vuil praat is weer om te vloek. Dan is dit weer lelike woorde wat uit ons mond uitkom. So daar's 'n verskil. Ons gaan eers sê kwaad praat, dan vloek, dan weer vuil praat, dan weer kwaad praat, dan weer vuil praat. Dis die verskil tussen die twee. Okay. Keer jou tong. Van kwaad praat keer jou tong. Keer jou tong. Van kwaad praat keer jou tong. En jou lippe van stories dra. Keer jou tong. Van kwaad praat keer jou tong. Nou is dit vuil praat. Keer jou tong. Van vuil praat keer jou tong. Keer jou tong. Van vuil praat keer jou tong. Moenie skel, moenie vloek, moenie raas. Keer jou tong. Van vuil praat keer jou tong. Nou is dit weer kwaad praat. Keer jou, oeps. Keer jou tong. Van kwaad praat keer jou tong. Keer jou tong. Van kwaad praat keer jou tong. En jou lippe van stories dra. Keer jou tong. Van kwaad praat keer jou tong. Laaste een, weer vuil praat. Van vuil praat keer jou tong. Keer jou tong. Van vuil praat keer jou tong. Moenie skel, moenie vloek, moenie raas. Keer jou tong. Van vuil praat keer jou tong. Mooi. Goed. Nou sins, weet jy nie? Weet jy nie, jy's 'n tempel. Weet jy nie, jy's 'n tempel. Weet jy nie, jy's 'n tempel. Jy is 'n tempel van die Heilige Gees. Waarvan is jy vol? Vol van lof, vol van krag, vol van vreugde. Vol van lof, vol van krag, vol van vreugde. Vol van lof, vol van krag, vol van vreugde. Jy is 'n tempel van die Heilige Gees. Dan gaan ons sê ja, ek weet. Ja, ek weet, ek's 'n tempel. Ja, ek weet, ek's 'n tempel. Ja, ek weet, ek's 'n tempel. Ek is 'n tempel van die Heilige Gees. Vol van lof, vol van krag, vol van vreugde. Vol van lof, vol van krag, vol van vreugde. Vol van lof, vol van krag, vol van vreugde. Ek is 'n tempel van die Heilige Gees. Weet jy nie, jy's 'n tempel. Weet jy nie, jy's 'n tempel. Weet jy nie, jy's 'n tempel. Jy is 'n tempel van die Heilige Gees. Dan gaan ons klap. Vol van lof, vol van krag, vol van vreugde. Dan gaan ons wys. Vol van lof, vol van krag, vol van vreugde. Dan gaan ons weer klap. Vol van lof, vol van krag, vol van vreugde. Ek is 'n tempel van die Heilige Gees. Mooi. Dis laaste Afrikaanse liedjie. Kyk. Alle volke klap julle hande, juig tot eer van God. Verhef sy stem en roem sy naam in elke stad op aarde. Sing dan saam, loof en prys sy groote naam, want hy is ewig koning in die hemel en op aarde. Sing dan saam, loof en prys sy groote naam, want die hemel koning skenk ons sy genade.
Hy is ewig koning in die hemel en op aarde. Die volke kniel en die nasies juig oor al sy skepingsdade. Sing dan saam, loof en prys sy grote naam, want hy is ewig koning in die hemel en op aarde. Sing dan saam, loof en prys sy grote naam, want die hemelkoning skenk ons sy genade. Ons gaan in sy woning en hy roep ons almal saam. Die skare juig en die horings blaas, ons almal roem sy naam. Sing dan saam, loof en prys sy grote naam, want hy is ewig koning in die hemel en op aarde. Sing dan saam, loof en prys sy grote naam, want die hemelkoning skenk ons sy genade. Julle gesien die genade, dan wys ons 'n kruis, né? Want dis wat hy vir ons gedoen het. Nou sit ons Engelse liedjies, julle reg. Okay. Want dan nou die wapenrusting. En hy gaan vinnig. Okay. Ons gaan eers sê, resist the devil, and he will flee from you. Okay, so om nie te doen wat hy wil ons moet doen nie. Resist the devil, and he will flee from you. 'Cause greater is he who is in you than he who is in the world. Weer 'n keer. Resist the devil and he will flee from you. 'Cause greater is he who is in you than he who is in the world. Gordel. Staan regs, ons gordels aan sit. Put on the whole armor of God, that you may be able to stand. Put on the whole armor of God, that you may be able to stand. Down skuld. Against the attacks of the devil, against the attacks of the devil. En dan weer 'n keer. Resist the devil and he will flee from you. 'Cause greater is he who is in you than he who is in the world. Resist the devil and he will flee from you. 'Cause greater is he who is in you than he who is in the world. Wapenrusting, reg, gordels. Put on the whole armor of God, that you may be able to stand. Say, put on the whole armor of God, that you may be able to stand. En dan skuld. Against the attacks of the devil, against the attacks of the devil. Laaste keer. Resist the devil and he will flee from you. 'Cause greater is he who is in you. Weer 'n keer. Greater is Jesus in you. Nog 'n keer. Greater is he who is in you than he who is in the world. En dan sê ons, Jesus. Wat sê? Baie dankie. Maar ek verduidelik gou vinnig vir iets. Ons sê, hy wat in ons is, dis wat ons sê, is groter as hy wat in die wêreld is. Want onthou, God die Vader het vir ons die aarde geskep, maar in die tuin van Eden, wie het in die boom vir Eva probeer kom verlei, Josua of vir Satan. Dis kom ons sê as hy wat in die wêreld is, want Satan het nou in die wêreld kom bly. Dis wat ons bedoel as ons sê hy, God die Vader, Jesus Christus en die Heilige Gees wat in ons is sterker, want het jy gesien wat trek ons alles aan, nê? Ons het lekker wapenrusting aan as hy, as ons so maak, gepraat ons eintlik van Satan wat in die wêreld is, nê? Want daai God is alomteenwoordig. God is nie net op aarde, hy is ook in die hemel, nê? Goed, dan kan julle sit, dan gaan ons met ons les begin vandag. Onthou julle, ons het laas gepraat oor Noag en die ark, en hoe die wêreld eintlik baie sleg geword het, en die baie sondes wat die mense begin doen het, dat dit so erg was, dat God die Vader was spyt gewees, dat hy die mens gemaak het, en toe het hy gesê, hy gaan alles vernietig, maar, gelukkig is daar 'n maar in die Babel, en die Babel sê van, daar was een man, en sy naam was Noag, wat 'n goeie pad gestap het met die Vader, wat gehoorsaam was. Toe die Vader ons sê, Noag, jy en jou 3 seuns, en hulle vroue, en toe die Vader sê, en 2 van elke dier, want ons moet mos weer diere hê,
het die Vader sê, met saam met julle in die ark ingaan. Hy het mos die ark bou met 3 verdiepings, en toe was hulle vir 'n jaar lank in daai ark, en uiteindelik kon hulle uit die ark uitkom. Nou dis waar ons verhaal, onthou wat is die verskil tussen 'n storie en 'n verhaal? 'n Storie is iets wat nie werklik gebeur het nie, dis 'n storie, dis opgemaak, maar 'n verhaal, dis hoekom ook staan Babel, verhaal is iets wat regtig gebeur het. So dit wat ons hierso oor praat is verhale, dis wat regtig gebeur het. Dis die verskil tussen 'n storie en 'n verhaal. Goed, en nou gaan ons verhaal aan. Ongelukkig raak dit weer 'n bietjie hartseer. Want nou het Noag, want hy en sy seuns het nou vir hoe lank in hierdie boot gebly? Hierdie boot het by berg Ararat. Want ek gesê dink sy ratte het gebreek. Toe breek op die berg Ararat. En dit is eintlik nie net 'n berg nie, dis 'n bergreeks. Dis amper so iets. En die ark toe opgerus, toe het hulle uitgekom. Toe begin hulle na huise bou. En onthou is Noag en sy vrou en dan sy 3 seuns met hulle vrouens en hulle kry weer kinders en hulle vermeerder en sommer vinnig, toe sal weer baie mense. Maar daar het iets hartseer gebeur. Onthou as ek vir dat ons wapenrusting aantrek, die eerste wat ons aantrek is ons gordel. Dis die waarheid, nee, dis eintlik in ons kultuur anders. Vandag trek ons alles aan en dan sit ons die gordel aan, nee, ons sit heel laaste. Maar in die Bybel sit ons eers die gordel aan, want die gordel gaan oor waarheid. En baie keer ons as mense kan iets sê en dit dan nie doen nie. Dan het ons ook nie die waarheid gepraat, ons dalk iets beloof en ons doen dit nie. Of ons sê iets en dis nie die waarheid nie. Dink julle God kan vir enige oomblik jok oor wat hy sê? Dink julle so? Nee, hy kan nie, want hy is God, nee. Hy is perfek. En onthou julle toe Noag uit die ark uitgekom het, toe het hy ook 'n altaar gebou, toe het God vir hom gesê, dankie vir al hierdie offers wat jy vir my bring. Toe sê God die Vader, ek sal nooit weer die aarde met water verwoes nie. Daar sal nooit weer so baie water op een slag kom wat die hele aarde verwoes nie. Toe die Vader vir hulle 'n teken gegee, toe sê elke keer as ek dit sien en julle dit sien, sal ek onthou en julle sal onthou. Wie van julle wil probeer raai wat was dit? Ja? Die reënboog. Onthou hulle, so elke keer as dit klaar gereën het en jy sien 'n reënboog, moet jy dink, Abba Vader onthou, en Abba Vader sê vir my ook, onthou, ek het 'n belofte gemaak, en ek kan nie jok oor wat ek sê nie. Maar, nou was daar 'n klomp mense, wat by mekaar gekom het, en besluit het, hulle gaan hulle eie plan maak. En hulle besluit, ons gaan nie God die Vader vertrou, dat hy sê, hy sal dit nooit weer doen nie. En dit was 'n klomp mense, en hulle het in 'n dorp gebly, Shinar. En hulle het besluit, maar, en die Vader het ook vir hulle gesê, julle moet nou oor die, want hulle het nou net op die berg Ararat, en die aarde is groot, nee, julle weet, daar is 7 kontinente, en kontinente is groot stukke lande vas aan mekaar. Ons bly in Suid-Afrika, baie min van ons was al oor die wêreld gewees, of was al net buite ons land gewees, of was al net in 'n ander provinsie gewees, so dis baie groot. En God die Vader het vir hulle gesê, moenie net hier bly nie, ek het die hele aarde vir julle gemaak, so gaan bly oor die hele aarde, en word meer, kry kinders. En hulle besluit nie, hulle gaan net hier bly, want hulle wil eintlik soos hulle eie sterk weermag hê, en toe besluit hulle, maar ons gaan ons eie plan maak, ons gaan God die Vader nie vertrou, om te sê, ek sal nooit weer die aarde met water verwoes nie. En hulle besluit, hulle gaan 'n toring bou. En hulle leier se naam ook was Nimrod. En in die Bybel, ons lees baie die woord sê as 'n geweldige jagter, want hy het baie goed gejag en goeders, maar in die Hebreëus beteken dit rebellie. Dis iemand wat nie luister nie, wat ongehoorsaam is, wat sy eie ding wil doen. En hy was toe nou ook hulle hoof gewees, en hy het gesê, nee, ons gaan ons eie ding doen, ons gaan nie God die Vader glo nie, ons gaan vir onsself seker maak, dat ons nie iets gaan oorkom nie. En hulle besluit toe, hulle gaan vir hulle self 'n toring bou. En toe begin hulle bakstene maak, en hulle begin sement aan mekaar slaan, en almal werk lekker saam. En weet julle wat was nog baie snaaks? Het julle geweet in die begin, in Noag hulle se tyd was daar net een wêreldtaal gewees. Almal het net een taal gepraat. Dus dis is vandag wat ons Afrikaans kry, en ons kry Engels, en ons kry Hebreëus, en ons kry Duits, en ons kry Latyns, en ons kry Frans, en al hierdie taal, het was net een taal, en almal het presies dieselfde taal gepraat. En toe het hulle gegaan, en hulle het begin om aan hierdie toring te bou.
En sien jy, hy het nog al 'n snaakse vorm, nê? Sien jy, want hy loop amper so, asof hy so oploop, nê? En hierdie mense het baie jare gebou, en weet julle wat, dis eintlik al waaroor dit naderhand vir hulle gegaan het, was net om hierdie toring te bou. En ek dink nie, of ek gaan nou vir julle vertel, God die Vader was nie baie gelukkig hieroor nie. Dink julle God die Vader voel lekker in sy hartjie as hy vir ons iets sê, en ons doen dit nie, ons gaan maak ons eie plan? As hy sê, ek beloof julle, ek sal vir julle sorg, ek sal na julle kyk, en hulle gaan doen net heeltemal hulle eie ding. Glad nie, nee. Ons pak het gaan. Spak gaan ons verhaal hierso. Sien julle al die toerusting in hulle hande, die hamers en die byle, wat kort ons nog? Ons kort bakstene, want hulle het hierdie toring gebou met bakstene wat hulle gemaak het. Gaan ons daai toring dan hoor? Ja, dis hoe die toring gelyk het. Dis vandag wat julle vandag gaan doen. Vandag gaan ons 'n toring maak. Julle gaan die toring, en dan gaan nou vir julle vertel, wat was hierdie toring se naam ook? Wie kort nou nog iets? Kom ons sit hierdie ouetjie, ons haal hulle hier uit. Ons sit hier met sy, kom ons draai hulle net om. Hierdie ou, die bouplanne, en daar sit hulle almal, sien jy, en hulle is besig, en hulle werk, en hulle bou aan hierdie toring. En God die Vader, ons lees nie woord, God sê, kom laat ons afgaan en gaan kyk wat doen die mense. Hierdie ons is eintlik God die Vader, en dan Jesus Christus, sy Seun, en die Heilige Gees. Hy sê, kom ons drie, gaan af en ons gaan kyk, want hierdie mense wou hierdie toring gebou het tot in die hemel. So hierdie toring was al baie hoog, nee, hulle het gesê, nee, hierdie toring moet verby die wolke gaan, sodat hulle moet veilig wees as al weer reën is, dat hulle kan opkom. En dit het God die Vader baie teleurgestel, want dit het beteken dat hulle hom nie vertrou het nie, en dat hulle hom nie geglo het nie, en dat hulle eintlik dink dat hy praat nie die waarheid nie. En toe het God 'n baie slim plan. En hy sê, weet julle wat gaan ek doen? En hy verander die mense se taal. En skielik begin hierdie mense met mekaar beklei. Want die een ou sê vir die ander, geef my hamer, en hy sê, blablabla. En hy geef hom 'n baksteen aan. En nee, ek soek nie dit nie. En so begin hulle beklei onder mekaar, want skielik verstaan hulle mekaar, en skielik is daar 'n klomp tale. En weet julle wat, God die Vader is baie, baie slim. Ons sit daar so, want dit is net om dit vir ons uit te beeld, dat daar kom 'n verwarring. En hier begin hierdie mense verskriklik met mekaar beklei, want hulle verstaan nie wat hierdie een sê, en daai een verstaan nie wat daai een sê nie. Kom ons pak gegaan. Vra die ene saag, en dan gee hy 'n hamer aan, en die ander een vra baksteen, en die ander een gee vir hom 'n emmer met sement aan, en toe begin hulle sommer net lelik raak met mekaar, en hulle begin beklei. En weet julle wat gebeur toe? Toe gebeur presies wat God die Vader vir hulle gevra het. Sien maar al die mense wat Engels gepraat het, besluit maar kom ons gaan en ons trek en ons gaan bly op ons eie daar. En hierdie klomp wat sien maar Duits gepraat het, sê, maar kom ons klomp wat mekaar verstaan trek en ons gaan bly daar. En hierdie klomp wat kom ons sê Engels gepraat het, sê maar kom ons verstaan mekaar. En weet julle wat gebeur? Hier gebeur presies wat God die Vader vir hulle gesê het toe hulle net uit die ark uitgekom het. Gaan oor die hele wêreld, versprei oor die hele wêreld. En dis kom ons vandag nog, as jy in ander lande kom, dan hoor jy hulle praat ander tale. En dis waar tale vandag ook vandaan kom. En tot vandag toe, en toe word hierdie toring kry toe 'n naam, en daai toringsnaam word Babel. Babel. En jy hoor, mamma sê partykeer as jy baie praat, sê, joh, jy's regte babbelbekkie. Van babbel beteken om baie te praat, maar babbel beteken ook om iets te sê. Jy hoor, as sê 'n babietjie, as hulle klein is, dan praat hulle, maar jy kan nie mooi hoor wat hulle sê, want hulle vorm nog nie die klanke mooi nie. Dan sê ons ook, is 'n gebabbel, want dis eintlik wat die woord babbel beteken, is om iets te sê, maar die ander persoon verstaan dit nie. En dis waar hierdie toring sy naam Babel vandaan gekry het. En tot vandag ook as jy die woord lees van die toring van Babel, dan gaan jy onthou, God is baie slim. En as hy iets gesê het, dan praat hy die waarheid. En ek dink,
Hy is die skepper, hy het alles gemaak en is baie hartseer wanneer die skepping mense weggemaak het om nie glo nie. So as ons aan die toring van Babel dink, dan gaan ons ook altyd aan die gordel dink, wat ons ook vandag doen om te sê, as God die Vader iets sê, dan praat hy die waarheid en dan wil hy hê ook, ons moet hom glo en nie ons eie plannetjies maak om onsself te red nie. Kyk, is julle gered om julle toring te maak? Kom ons gaan ons toring maak.